Hallo en weer eens baie welkom hier by ons oordenkings. Waar ons is besig om te kyk na die boek van Spreuke en dit wat het prakties vir my en jou beteken in ons lewens elke dag. Ons trek vandag by Spreuke 10 vers 17. Mense wat hulle laat reghelp is op die pad na die lewe. Hulle wat regwysing verwerp, laat ander verdwaal. Nou een van die mooiste eienskappe wat in 'n volgeling van Jesus is, is 'n leerbare gees. Dat jy oop is, dat mense jou kan help, jou kan leer en jou kan lei in die regte pad. Of het nou God is en of het nou 'n kerk is of die Bybel is, dat jy sal oop wees, 'n oop hart, oop gedagte sal hê om te sê, okay, ek weet dalk nie alles nie, ek is net 'n mens, maar dan dat jy oop sal wees, dat die mense of God of wie ook al jou sal help, teregwys en jou in 'n rigting in sal stuur. As jy met 'n hardkoppige gees en met 'n hardkoppige identiteit en lewe gaan leef van jy weet reeds alles, niemand kan jou leer nie en jy's okay op jou eie manier, op jou eie denke, op jou eie way, is die kans goed dat jy ander mense gaan seermaak, verwerp of laat verdwaal, want jy gaan nie oop wees vir verandering nie en die realiteit is nie almal van ons weet altyd wat reg is nie. Ons almal mense, ons is nie volmaak nie. Daarom moet ons permanent met 'n leerbare en oop gees lewe, sodat God en die kerk en wie ook al om ons is, ons kan help en lei sodat ons op die regte pad sal loop. En dat ons dan weer ander mense ook sal help om ook op hierdie pad te loop. Moenie toelaat dat die duiwel of die wêreld jou so hardkoppig gemaak het of jou so om jou eie manier te laat loop het dat jy nie leerbaar is nie en dat jy net op jou eie manier sal funksioneer. Mag hierdie vandag ook jou gebed wees, dat God jou 'n leerbare gees sal gee vir die res van jou lewe. Kom ons bid hierdie ook nou saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, U is in ons lewens, U werk in ons lewens. En Here, dat U soveel goed vir ons wil help en leer. En ja, Here, ons is mense en ons weet altyd nie wat se kant toe nie. Maar Here, mag ons vandag, soos hierdie gedeelte ons leer, 'n leerbare gees ontvang. Dat ons altyd sal oop wees, Here, vir regwysing en wat se kant toe ons moet gaan. En Here, ek bid, dat ons nie op ons eie insigte sal staat maak nie. En Here, dat ons sal luister vir U as U met ons praat. En selfs wanneer ons die skrif lees, selfs wanneer ons in kerke sit, Here, dat ons gees sal oop wees en leerbaar wees. Here, help ons, wys ons watse kant om te gaan, want Here, ultimately op die einde van die dag is dit net U met al die antwoorde. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in Jesus se mooi en heilige naam. Amen en amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Mag jy 'n wonderlike dag beleef. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.